Dink jy jy vind baat uit die selfoonbeleid uit? Ek doen, want deesdae vind ek konsentreer meer in die klas. My kop is nie heeltyd op Instagram en Snapchat nie en ja, ek dink verseker ek vind baat uit dit uit. So ja. Ja, dit is 'n positiewe ding omdat ons meer tyd spandeer op ons vriende en ons boeke. I do benefit. It resets my dopamine levels. Ja, dis 'n positiewe ding omdat ons nou almal in 'n positiewe leeromgewing kan leer. The new phone policy rule is actually very good for us because we socialize more with friends and there are less distractions in the class. En die kinders sosialiseer beter met mekaar, hulle kommunikeer meer met mekaar, hulle stuur nou weer briefies in die klas en ek gee dit actually nie eers meer om nie. Now I am social and instead of playing on my phone during break. Also, during class time I used to go on my phone instead of doing the work, but now I found that I just do the schoolwork. Ja, ek doen, want dit help ons om meer te sosialiseer met ons vriende en vriendinne, om meer goed in persoon met hulle te praat. Veral vir my was dit gewees in die klasse, was ek dalk bietjie afgelei deur my selfoon as ek 'n notification op iets kry. Het ek dit op my horlosie gesien, maar nou dat die selfoonbeleid weg is, dan fokus ek regtig in die klas. Ek doen my werk en dit is meer lekker vir my om in chemie en fisika te werk en daai goed, want dit is nou net niks distractions. I would say I do, most likely because it gives me the opportunity, or forces me to be more social and talk to people, so I do not end up in a corner somewhere with my phone. Dit help ons meer fokus in klastyd sonder dat jy elke 2 minute kyk wie het vir jou WhatsApp gestuur of wat is die nuwe nuus. Die kinders se hele houding het verander, hulle maniere ook. Eenvoudige ding wat ek dadelik opgetel het, hulle is baie geneig om tussen periodes wanneer hulle wissel, loop hulle op hulle fone en hulle kyk af en hulle strompel. So nou kyk hulle op, hulle groet jou, hulle groet mekaar. Hulle is baie meer gefokus in die klas. Daar's nie altyd 'n gevroetel met die selfone en wat jy moet beklei om die fone te bære. En ja, nee, ek dink dis great. Ja, dis 'n positiewe ding omdat dit nie ons aandag aftrek en die kinders in ons klas nie. Dis 'n positiewe ding, want dit help ons om beter te fokus op ons studies. It encourages learning in class and focusing, and it also improves your social skills with your friends, and maybe you can even make new friends. Ek's mal oor die selfoonbeleid. Dis asof die kinders vir die eerste keer in baie jare vir mekaar begin kyk en hulle word wakker en hulle speel weer en hulle gesels weer en ek dink ons moes lankal daai selfone gebêre het. Ek voel daar is minder aandag aftrekkings van my foon af en dit help my om beter op te let in die klas. Ek dink dit is baie parmantig en fantasties. Die kinders het pragtige gesiggies, want ek kan eintlik hulle oogies sien, want dit is nie op 'n skerm nie.